Estcourt, serving quality pork since 1917. Goeiemôre, baie welkom in die groot kombuis. Dit is kort voor Kersfees en vandag maak ek saam met Estcourt 'n feesmaal. Ek is super opgewonde. Kyk gou-gou hierdie lekker gammon wat ek met een van Estcourt se glazes gemaak het. Kyk, dis my feesmaal vanoggend. Ons het 'n Estcourt gammon, ons het pampoenkoekies, ons het 'n slaai en ek gaan vir jou wys hoe om dit te maak. 'n Vinnige staaltjie. 15 jaar terug toe ek vir die heel eerste keer my skoonfamilie onthaal het, toe maak ek 'n gammon en ek dink ek weet hoe om dit te doen. Los die vleis oornag op die blad in die warm Gautengse somer. Nodeloos om te sê, ek was die vark in die verhaal en my gesin of my skoonfamilie het almal, ons was almal nie so heeltemal gesond die tweede Kersdag nie. So intussen het ek darm al geleer hoe om 'n gammon te maak en dat jy nie vleis oornag in die ou Transvaal in jou kombuis op die blad los nie. Reg. Wat doen ons? Goed, so ek het 'n gammon in 3 prosesse hier. So is my gammon wat ek uit die pakkie gehaal het, wat ek net so gaan koop het by Estcourt. Hy is so 1.8 kilogram. Daar's verskillende metodes hoe jy hom kan maak. Hoe ons hom vandag gaan maak, is jy gaan hom op die stoof kook. Vir elke 500 gram is dit 'n halfuur. Ek het gister dit in die drukkoker gedoen, my pressure cooker, my staatmaker, 45 minute. Wat dit vir my baie, baie makliker en baie vinniger en baie eenvoudiger maak en ek is baie lief vir my drukkoker. So ek gaan net gou my 2 glazes een kant toe skuif en vir jou vertel wat jy gaan doen om hierdie klaar te maak. So, ek het my uie en my knoffel vergeet. So jy gaan nou klein bietjie jou verbeelding moet gebruik. Hier's nou uie in. Tjoe, tjoe, tjoe. Hier's knoffel in. Tjoe, tjoe, tjoe. Daar's hy. En nou my wortels wat ek gelukkig onthou het. Hierdie gaan in. Dan ons staatmaker, die laurierblaar. Hy gaan in en dan gaan my gammon in. Vetkant bo. Hy gaan in my pot. Dan kan jy nou nog 'n bietjie peper na smaak bygooi. Sout het hy genoeg. Nou gaan ek gou vir ons lekker, kom ons begin met hierdie kookwater. Hy moet tot bo vol wees, dat hy kan lekker kook en gaar word. Jy kan hom ook in jou lugbraaier sit. Wanneer jy by Estcourt hierdie gammon koop, hy is so oulik, hulle gee presies vir jou die, kyk hoe mors my ketel. Hulle gee vir jou die presiese instruksies hoe om dit te doen op die pakkie. So, as jy vergeet wat ek nou vir jou sê, moenie bekommerd wees nie. Okay, hy moet heeltemal toe wees, maar ek gaan nou net vir jou vir nou dit so doen, die deksel, dan vir elke 500 gram 30 minute. Dan gaan ons hom glaze, né? Nou Estcourt maak die lewe vir jou baie maklik, want ek het hierdie 2 gekoop, appelkoos en dan, nou moet ek baie vinnig dink, ek dink 'n cranberry is 'n bosbessie as ek dit reg het, 'n bosbessie glasuur. So ek het hierdie enetjie met die appelkoos gemaak, kom ons doen hierdie enetjie met die cranberry. So wat jy gaan doen is, ek het hier reeds my oondbak, ek wil net hierdie lelike bord gou wegvat, hierdie oondbak reeds gespuit met 'n bietjie olie. Jy kan ook, as jy wil, 'n paar geroosterde aartappeltjies of worteltjies daar pak vir die smaak. Dan gaan ons hierdie net versigtig afhaal. Sodat jy hom nou die velletjie kan afsny, dat jy hom heerlik met sy glasuur kan maak. Wat baie lekker is van hierdie is, jy kan dit die dag van tevore maak, dan kan jy hom koud eet, jy kan hom warm eet. Ek dink dit is, ek weet nie, gisteraand het my huis vir my soos Kersfees geruik terwyl ons hierdie gemaak het. Ek kon dalk hierdie netjie nou voor die tyd gedoen het, Jennifer, want dan sou dit nou so klein bietjie vinniger gegaan het. Weet jy wat, Tanya, jy kon seker, maar ek geniet dit om te kyk hoe hierdie doen. En weet jy wat, dis ook die realiteit van die persoon by die huis, nê? Ek gaan ook dan nou eers moet begin en my netjie afhaal en alles stap vir stap. Ja, ek dink nogal hierdie is iets wat 'n kind sal geniet om te doen. En dan hierdie gaan natuurlik nou asblik toe. Daar sy. Dan gaan ons ons velletjie afsny. Hy is nogals dik en my gammon is nou nie warm nie. As hy warm is, gaan hy baie vinniger af. Maar in die, wat noem mens dit? In the interest of time, is dit hoe dit nou gegaan het. Daar sy. Okay, beautiful. Ons gaan vir hom streepies maak sodat ons lekker daai glasuur kan inkry oral in. En wat vir my baie lekker van hierdie Estcourt glaze is dat hy het 'n glitter in. En jy kan sien op my gammon wat ek hier reeds klaar het, hoe verskriklik lekker blink hy. En ja, dit is letterlik net Kersfees. Okay, kom ons doen hierdie. Dan gaan ek hierdie pakkie vir jou oopmaak. en bysit. Hulle maak dit vir my baie maklik. Ek gaan net gaan my hand afvee. En onthou, jy kan hierdie gaan koop by die Escort winkels. Daar's 31 van hulle. As jy meer inligting wil hê oor Escort, kan jy natuurlik gaan na escort.com. Kyk, cranberry glaze, hier gaan ek. O, kyk hoe mooi is dit. Is dit nie net... Kyk, en hierdie vark gaan sappig wees. Dit is onweerstaanbaar. En dit is so maklik soos dit. Jy vat net die pakkie en gooi hom oor. Ek wil net sê, Jennifer, my doel in die lewe is dat jy meer en meer kook en hierdie maak my opgewonde want ek weet jy gaan dit kan doen. Dankie Tanya, ek waardeer dit. Eintlik nie net jy nie. Ek wil hê almal moet wat bang is om kos te maak, wat dalk nie tyd het deur die jaar nie, moet Desember 'n kans vat en dit doen. Ek het twee spesifieke kruie saamgebring. Die een is 'n verskriklike lekker timie en dan het ek my salie, oftewel sage, wat ek het dit actually vars van die plaas gekry en dit self gedroog. En dit gemaak. So hierdie en sage is ook Kersfees, regtig. So nou gaan jy, as jy nou 'n paar vars worteltjies dit wil bysit, ons gaan 'n bietjie van hierdie sap wat hier by is, van die stok, die aftreksel van die gammon bysit en hy gaan dan so in die oond vir so 30 minute. En dan kan jy hom opdien met wat ook al jy wil opdien. Ook in jou airfryer, ek is nie 100% seker van die tyd op jou airfryer nie, dis bietjie minder as wat jy hom sou kook en in die oond, maar dit staan presies op die pakkie, so jy gaan presies dit kan maak. En dit is omtrent dit. So hier is die stappe wat jy gaan volg. Jy ry na die Escort winkel toe, jy gaan koop jou gammon, jy maak seker jy het tyd om hom gaar te kook, jy het 'n halfuur om hom in die oond te sit. O, moenie vergeet om jou glaze te koop nie. En dan is jy die Kersfeesster wat jou gaste gelukkig maak met 'n stukkie Kersfees. En soos ek gesê het, daar's 31 winkels. Jy kan ook van hierdie heerlike merch gaan koop vir jou familie vir Kersfees en dan is jy nie die vark in die verhaal nie, jy is die feesvark in die verhaal. Dit, en dan onthou, as jy meer inligting oor Escort wil hê, gaan na escort.com en as jy hierdie video gemis het, kan jy op ons YouTube kanaal gaan kyk vir al die verdere inligting. Mag jou week heerlik wees. Escort, serving quality pork since 1917.